baie baie lekker om saam te kuier. Baie dankie vir die geleentheid. Hierdie program se naam is Toekomsvenster en jy weet mos nou al dat Toekomsvenster om veral besig hou met die belangrike vraag: wat is nodig in die lewe van gelowiges in terme van toerusting, né? Daai kennis wat 'n mens moet hê, ook wat kan oorgaan in geloofsvertroue ten einde die baie baie besondere uitdagings van die tyd waarin ons lewe in die oë te kan kyk en met entoesiasme en oorgawe voor God en voor hierdie wêreld te kan lewe. En daarom is die onderskrif van Toekomsvenster op pad na en aan die ander kant van 2020. Ons gaan ou bene maak. God het nog 'n wonderlike plan met ons. Baie dankie dat jy deel is van hierdie program. Bly ingeskakel. Belê waar dit saak maak. Belê in jou en ander mense se geestelike lewens. Toekomsvenster maak dit moontlik. 12 minute 'n dag. 'n 9 weke reis. Teen minder as 'n hamburger en skyfies se prys. Jou identiteit as Christen. Hoe om heelheid te beleef en met ander mense te deel. Hoe maak 'n mens besluite? En wat beteken navolgelingskap van Jesus in die praktyk van elke dag se lewe? Toekomsvenster. Vandag, môre tot aan die ander kant van 2020 op weg met God en hy met ons. Skakel Drini by 011-665-2017 vir jou stilte tyd handleiding. Dit is so 'n wonderlike voorreg om 'n gas by ons te verwelkom en ek wil vir hom baie dankie sê dat hy die tyd geneem het om by ons te wees. Roelf Skuman, nie waar nie? Dis reg. Baie baie welkom. Dankie dat jy hier by ons kuier. Dankie man, dankie vir die geleentheid om saam met jou te kan kuier. Roelf, nou ons wil eers hoor wie jy is asseblief. Wat is dit wat in jou hart lewe? Waarmee hou jy jouself besig? Vertel sommer so ietsie van jouself. Ons sal dit baie waardeer. Weet jy jong, ek het begin studeer op universiteit in onderwijs en Na my studies het ek my diensplig gedoen, Oudtshoorn Infantry School. Daarna was ek op die grens by 701 bataljon. En toe het ek onderwys gegee, geskiedenisonderwyser. Maar ek het terug verlang na die weermag. Ja, ja. En toe het ek staande mag aangesluit. Ja. En daar was ek toe luitenant-kolonel voordat ek 'n pakket gevat het. Ja. En begin teologie studeer het. So jy is regtig nou, jy was in die onderwys gewees, jy was in die weermag, toe die teologie en nou is jy in pastorale versorging van mense wat so van uiteindelik hierdie totale, is dit nie waar nie Roelf, dat 'n mens se lewe soos 'n legkaart is? En as 'n mens nou terugkyk, sê jy op 'n stadium, jy het nou al daai jare wat ek onderwys gegee het en dan skielik besef jy maar dit het jou toegerus om inhoud oor te dra en die tyd in die weermag het jou weer op 'n ander manier verryk en toegerus sodat jy uiteindelik vandag effektief kan wees. En ook dit waarmee jy nou besig is, is baie waarskynlik 'n seisoen in dit waarheen God met jou op pad is. Ja, dis 'n wonderlike seisoen, ja. Want hy ook kan sien hoe jy voorberei is vir dit wat jy nou moet doen. Ja, ja. Roelf, nou, ons gaan 'n bietjie gesels oor trauma en as ons hom 'n bietjie vasgemaak het, gaan ons veral gesels oor trauma in die lewens van die mense wat jy eerstaanse ervaring van het, naamlik, kom ons noem hulle maar die oorlogsveterane of die diensplig, ouens wat in daardie tyd besig was, en dan so 'n bietjie ook oor 'n initiatief wat verband hou met die 11de en die 16de Junie. So kom ons haas ons self, want dis sommer 'n hele klomp waarby ek wil uitkom. Ek wil graag met jou gesels oor trauma. Ja. Nou, dit was gebruik 'n mens woorde, maar mens verstaan nie regtig wat dit is nie. So, wat precies is trauma? Ja, weet jy, as jy kyk na die woord trauma, dan is dit Grieks vir wond, nê? So as jy by hospitaal kom, dan sien jy die trauma eenhede, ja, waar hulle die mense versorg wat beseer was fisies. Oor die woord beteken eintlik wond. Dit beteken wond. Nou ja, nou het ons iets geleer en ons gaan baie mense beïndruk. Wanneer ons hulle vra, weet jy waar kom die woord trauma vandaan? Ja. So baie dankie, ja. En maar jy sien die probleem is daai wond, ja, wat innerlik is, daai hartseer, daai daai besering in jou mens wees wat jy nie kan sien nie, wat jy nie fisies kan sien. Dis die probleem en dis waar trauma veral inkom. Weet ons vandag is dit asof mense net sê, kom oor dit, as iets met jou gebeur het, 'n traumatiese ervaring, of, joh, weet, daai persoon is so sterk, hulle hanteer dit so goed. Ja. Maar die vraag is, wat gebeur binne in jou, nadat jy 'n traumatiese ervaring gehad het, en hanteer jy dit reg?
Ja. Dis is daai ding en ek wil dood is mos maar deel van die lewe nê. Ja. En dan sê by mense kom en dan sê hulle so en so het en glad nie gehuil nie. Of die persoon probeer om sterk te wees ja. Of die persoon leef in ontkenning nê, daar kan verskillende maar ja. Die huil is ook 'n gawe van God. Iewers moet jy op een of ander verwerk alle mense hulle trauma op dieselfde manier. Huil alle mense byvoorbeeld. Nee, jy sien en dit moet 'n mens altyd onthou. Ons het ons eie manier hoe ons dit hanteer. En weet bytelmal is ek verstom oor om te sien hoe sekere mense erge trauma hanteer, maar dan het hulle 'n goeie hanteringsmeganisme. Hulle weet ook hoe om hulle self, jy kan amper sê, te ontbloot die seer en daaroor te praat. So gewoonlik mense wat weet hoe om dit te hanteer, kom makkeliker daaroor, maar dan is daar weer ander mense wat net nie weet nie en wat sukkel om al die seer te verwerk. Jy sê my verskriklike belangrike goeders, met ander woorde, as 'n mens na jouself kyk emosioneel, kom ons noem dit nou wat deesdae genoem word emosionele intelligensie. Ja. Want dis mos nie 'n ding waarna ons altyd kyk nie. Ons is hierdie produksiemasjiene en intellektueel ingestel, altyd besig om iemand te beïndruk. Maar as 'n nie ou nie tyd neem om ook na jou binnekant te kyk nie, en paraat te kry dat wanneer die lewe gebeur, want die lewe gebeur. Ja. Dan gooi die lewe jou totaal en al van roete af omdat jy nie tyd geneem het om ook hier binnekant daai stabiliteit, daai sekuriteit wat natuurlik in Christus in eerste plek is om dit te bou nie. Ja. En veral ook die geestelike vrae wat bytelmal kom, nê? Moet jy hanteer. Jy moet dit nie net onderdruk nie. Jy moet nie jou emosies onderdruk nie. Ja. En soos jy sê, jy moet innerlike ondersoek doen nadat jy 'n traumatiese ervaring gehad het. Ek gaan nou vir jou 'n snaakse ding vra. Ek het die afgelope tyd gesels met iemand wat deur 'n baie traumatiese verhoudingsbreuk gegaan het. En hy sê vir my, ek het nog nooit gevloek soos die afgelope tyd nie. En ek kon hom ook geruststel, want ek die Here is mos groter, maar is dit maar sy hanteringsmeganisme om aan hierdie onvermoë om sy eie seer te verwerk, om daarin uitdrukking te gee. Ja, verseker. En jy sien, dis juist die emosies wat ons so ongemaklik maak, want as jy trauma ervaar het, dan as jy emosioneel die mekaar, jy weet, mense is sensitief, mense word kwaad, en jy is nie altyd in beheer van jou emosies nie. En nou dink jy maar, is ek besig om mal te word, jy weet oor wat ek alles doen. Dis maar dit is normaal, want emosies wil ons help om die seer te verwerk. Ja. En daarom moet ons en ons wat ander mense ondersteun, juist hulle toelaat om hulle self te wees, om kwaad te word, om te huil, want dit is die proses waarmee jy die seer verwerk. Nou, party mense slaan 'n slaansak of 'n kussing, of gaan in 'n kamer, maak hom toe en gil so hard as wat hulle kan. Ja. Is dit alles goed so? Dit is alles goed so. Ek het byvoorbeeld bossies uitgetrek. Jy weet, in my tuin gewerk. Jy moet toch as jy weer getrek, want as jy dit al by my draai maak, asseblief. Ja. So wat ook al vir jou werk, eintlik met ander woorde moet 'n ou op 'n ontdekkingstog gaan en sê, wat werk vir my in tye van onsekerheid? Dis reg. En ook, wat werk vir my om dit wat opbou in my uit te kry? Ja. Want jy sien, as jy dit laat opbou en onderdruk, dan gaan dit jou in 'n verleentheid bring. So jy moet uitlaatkleppe hê, gesonde, regte uitlaatkleppe, om van die seer ontslae te raak. So Roef, hoe manifesteer trauma in 'n ou se lewe? Jy sien, gewoonlik, wanneer jy gebeurtenis kry wat jou lewe bedreig, dan ervaar jy trauma, want jy besef jy is nie in beheer nie. En dan kry jy daai magtelose gevoel. En daai magtelose gevoel veroorsaak dat jy nie weet wat om te doen nie, want jou hanteringsmeganismes werk nie. En gewoonlik is jy in 'n staat van verdediging. As iets baie ergs gebeur, dan vries jy, veg jy of vlug jy, en dan is jy so in 'n toestand van ek moet myself nou handhaaf in hierdie situasie. Dis hoe dit begin. Wat gebeur as 'n mens nie na daardie trauma kyk nie? Met ander woorde, hier binne in jou, ek veronderstel dat dit ook kan gebeur dat jy agterkom, maar hier's iets in my aan die gebeur, maar jy kan nie dit onmiddellik vasmaak aan die traumatiese ervaring wat jy gehad het nie. Ja. Maar nou kom ons veronderstel, nou bly ek dit onderdruk en onderdruk, want kyk, cowboys don't cry en Jesus se kinders is altyd sterk en ons is natuurlik geloofseksponente soos al die ouens op die TV, daai wonderlike groot geloofsmanne en vroue, na wie jy net so op afstand kyk en sê ek wens ek kan ook so wees, ek moet ook sterk wees. Ja. So as 'n mens nou nie aan daai impuls van jou gees, van jou gemoed aandag gee nie, wat gebeur in ou se lewe? Jy sien, daar's baie dinge wat met jou gebeur waaroor jy kennis moet hê, wat jy moet weet, dit gebeur met my. En daarom is dit goed om met iemand te gesels wat vir jou kan sê, dit gebeur met jou, en dat jy die
simptome en alles kan konfronteer. Want jy sien, as trauma begin gebeur, dan vat dit 'n tydperk voordat dit verby is. Ja. En in daai tydperk moet jy dit hanteer, is omtrent so 4 weke, wat jy regtig voel, ek is nie in beheer. En na 4 weke, dan kom jy onder beheer. Maar, die probleem is, as jy dit nie hanteer nie, as jy dit onderdruk, dan kan dit uitgerek word. Dan kan jy aanhou om allerhande simptome te kry, soos nagmerries en terugflitse en al hierdie aspekte. Bly aanhou om jou normale aktiwiteite te ontwrig. So jy moet daarna kyk, sodat jy op die ouend weer normaal kan funksioneer. Hoekom is dit vir mense so moeilik om hulp te gaan soek? Wanneer daar emosionele, ek bedoel as ek hoë bloeddruk het of my tand is seer, ek bedoel, ek dink nie 2 keer om by die tandarts te kom nie, maar wanneer ek binnekant seer is, dan voel ek skielik baie, baie broos om my innerlike aan mense te ontbloot. Ek dink is omdat dit so moeilik is om dit te verwoord, nee. Het is makkelijk om te wys, het ek 'n wond. Ja. Maar hoe praat jy met iemand? Wat sê jy vir iemand? Hoe verduidelik jy wat binnenin aangaan? Ja. En daarom is ek bang. Ja. En daarom, as ons mense wil help, moet ons vir hulle baie veilige plek skep, waar hulle self kan wees, waar hulle kan vloek, waar hulle kan kwaad word, waar hulle voel, maar ek word aanvaar vir wie ek is en hoe ek optree, en ek word ondersteun, ek is die center van hierdie gesprek, ja. En ek word gehelp om die seer uit te haal, so dat ek dit na vore kan bring, en ons kan gesels oor die genesingsproses. Nou Roof, in die loop van jou werksaamhede, en uit vanuit die ervaring wat jy het vanuit die, jou weermacht daar, jou verdedigingsdaar en so aan. Jy het gesê, luitenant, kolonel, dis mos 'n hoger rang. Ja, soos senior officer. sê jy dat jy ook bewus geword het van trauma en hartseer, wat nie verwerk is in die lewe van mense wat, hoeveel jare is het nou sere dienstplig as sodanig afgestel is en nie meer een realiteit is. Maar daar was ons, jylle iemand het gesê, meer as 600.000, ons praat dan nou net van blanke, as ek nie eers van die ander komponente praat, die mense wat deel was van daardie, sal ek het noem, gewapende strijd, wat noem mens, hoe verwys mens daarna asblief? Ja, jy sien, dis die hartseer. Ons manne was gesê, hoor, jy moet nie praat nie, jy mag nie praat nie, jy moet stil bly. Ja. So baie van ons ouwens het eindelijk innerlik begin huil. Jy weet, want as jy mos nie uiterlik kan huil nie, en huil jy innerlik. En baie van ons het begin om dinge te doen wat ons nie wou doen nie, en mense te word wat ons nie wou word nie, omdat ons nie die trauma hanteer het nie. So, ek het baie te doen gekry met mense wat ek sien wat lieflike ouens is, maar die typiese cowboy don't cry, gaan nie oor hierdie dinge praat nie. En dis nogal een hartseer tendens by ons manne. Ja. Maar nou wil ek weer die ander kant sê, ek het baie ouens gesien wat gesê het, hoorie, ek weet ek moet hierdie ding hanteer, en wat begin praat het, en wat met hulle mede-kamerade begin praat het, en gesê het, o, jy ook. Ja. En hierdie ouens het saam begin praat, saam mekaar begin ondersteun, saam oplossings begin soek, saam hulle stories van mekaar vertel, en ons het wonderlike voorbeelde van genesing wat plaasvind. Daai ding is verskriklik belangrik wat jy nou sê, daai o jy ook. Ja. Want 'n mens dink wanneer jy in 'n krisis is, ek is die enigste ou wat hierdie tipe van gevoelens beleef. O, ek kan nie eens daaroor praat nie. Ek oorweeg selfmoord, selfdood. Hoe kan ek dit teenoor iemand anders gaan bely? Ja. En wanneer jy met iemand anders of praat daaroor, wanneer jy gebrand, kom jy agter, maar weet jy, hier is maar alles deel van normale lewenservaringe. Ja. Meer mense het die ervarings. Dis reg, ons lewe in 'n getraumatiseerde samelewing. Daar is baie mense wat al trauma ervaar het. Is ons samelewing, jy sê nou belangrik, ek wou vir jou gevra, Roof, as ek so na Suid-Afrika kyk, iemand sê gister vir my, hy is 4 uur in die oggend, is so op pad iewers heen, en hy is so op die radio ingeskakel, een van die radiostasies. Hy sê, en die agressie, wat die inbellers vertoon, teenoor mekaar, ander mense, ander bevolkingsgroepe, politici, enzovoorts, enzovoorts, is eenvoudig voelbaar. Ja. Nou lyk het vir my asof Suid-Afrika getraumatiseerd is. Ja, nee, verseker, daar is soveel dinge wat rondom ons gebeur, dinge wat ons net van hoor, wat ons van ons familie hoor, en wat ons sien, en wat ons ervaar, dat jy moet sterk wees, jy moet weet hoe om al hierdie negativiteit
reg te hanteer, dat dit nie jou benadeel en jou iemand maak wat jy so agressief is nie. So dit is hartseer en daarom dink ek is so belangrik dat ons toerusting moet kry. En 'n ondersteuningsstruktuur moet hê. Waar ons kan gaan gesels en sê, weet jy man, ek het dit ervaar en ek het dit ervaar en ek was so kwaad. En op die manier met ander mense al hierdie goed kan deel en dit nie net opkrop, sodat dit ons verander in iemand wat ons nie wil wees nie. Nou, jy het in ons voorgesprek, vooraf gesprek vir my gesê dat jy self actief betrokke was by die Weermag, ook ontplooi was, aanhalingstekens as ek die woord kan gebruik. So ook vanuit daai ervaring, Roef, as ons die gordynkie bietjie probeer wegskuif, dat ons 'n bietjie begrip kry vir mense wat daardie bepaalde ervaring gehad het. Ja. Wat is die tipiese worsteling in die lewe van iemand wat op die grens was, byvoorbeeld, waar dit ook al mag wees, Weet jy, ek dink die grootste worsteling is die sin en betekenis. Ons het dit gedoen met 'n spesifieke doel vir ons land, ons volk, ons mense, en ons mense het ons ondersteun. En ons was in 'n wonderlike era tot 1990. En toe, net daarna, word daar gesê, julle dienspligtiges was eindelijk betrokke by allerhande dinge. So, nou skielik, die ons wat het gedoen het vir die goed van die saak, sukkel met wat was die sin en betekenis daarvan as ons nou na Suid-Afrika kyk. Op 'n manier is hulle nou gekriminaliseer, nee? Precies, en jy weet, dit waarvoor ons geveg het, dit wat ons wou gehad het, het nie gebeur nie. So ons het 'n hele klomp verliese wat ons nou ervaar. Ons het ons land verloor in sekere opsigte wat ons gehad het. Ag, party verloor hulle werk, ag, ek kan al hierdie dinge noem, as gevolg van die politieke veranderinge wat plaasvind. En daar is soveel verliese wat ons moet deurwerk. En dan vra jy heeltyd, maar wat was die sin en die betekenis vir wat ek daar opgeoffer het vir my vriende wat gesterf het in hierdie hele situasie. En dis waar ek dink waar hulle ondersteuning moet kry, want ons het nou 'n nuwe Suid-Afrika. Ons het nou nuwe moontlikhede en ons kan nie vashak by dit wat in die verlede gebeur het nie. Ons moet kyk na wat lê voor en hoe ons dit kan hanteer. Ek wonder net, Roef, wat ek ook maar soms so raak hoor, ek was ook in die Weermag gewees, maar op 'n ander manier betrokke gewees, wat nou nie belangrik is nie, maar iets van ons is ook gekonfronteer met 'n denkbeeldige vyand. Iets daarvan leef ook in die harte van mense. En volgens die leiers en so was waarskynlik hulle verstaan van die dag gewees, maar nou agterna kyk 'n ou terug en jy sê maar die ystergordyn het in elk geval geval en al die ander gordyne wat eintlik deel van die, ek wil nie woord indoktrinasie gebruik nie, maar dit was deel van die regverdiging vir die stryd. Kyk, daai tyd was dit 'n vyand, nee. Ons het 'n vyand geveg, en dis waar die probleem is. Nou word daar gesê, is denkbeeldig. Nou sit die ouens en sê, man, dit is nie vir my denkbeeldig. Verstaan? Ek het hierdie ding gewerk, wat natuurlik baie moeilik was. Ek onthou, ek het patrollie gestap, en hoorie, ons het daar in die ou Suidwes, het ons gestap en nooit 'n vyand gesien nie. So jy het heel tyd hierdie, jy weet, soos jy sê, daar is dinge wat het regverdig, daar is sekere konsepte, sekere dinge wat jy gehoor het, en nou word alles word omvergewerp. En soos jy sê, wat is die sin en betekenis nou? Wat moet ons nou doen? Vanuit hierdie ervaring en vanuit hierdie program ook dan sommer net op hierdie stadium al reeds ek wil sê 'n hartlike, dringende uitnodiging en oproep aan mense wat veterane is, dat hulle moeite sal doen om met hulle innerlijke worsteling te gaan werk. Want dit kan ook uiteindelik 'n positiewe stuk energie word, nie waar nie. Alle energie kan omgeskakel word as die Here vir ons kom help, en dan word dit 'n positiewe stuk energie. Ja. Verseker. En dis hoekom ons moet vorentoe kyk. Ons moet alles afhandel waarmee ons besig was, en ons moet vorentoe kyk, en ons moet ons makkers weer opsoek, met hulle begin gesels, en nuwe hoop kry vir die toekoms, want daar is wonderlike toekoms, wat ou kan hê. En ek dink in die opsig, die 16 juni initiatief is ook wonderlik, in daai opsig met die geleenthede wat het vir ons bied. So daar het nou, ek dink, 'n beweging van veterane ontstaan, en ons gaan hem nou knoop aan die 16e en die 11de juni, maar het lyk vir my asof hierdie ouens gesê het, juist dit, ons wil hierdie negatieve energie wil ons productief aanwend en begin om in hierdie land, want ons aanvaar meer verantwoordelikheid, nie net wil ons van onsself nie, ook ons kinders, ons kleinkinders, wil ons daar energie kom terugploeg in constructieve optrede. Jy sien, Viktor Frankl het gesê, nou hy was mos in die konsentrasiekamp in die Tweede Wêreldoorlog, baie moeilike omstandighede, en hy het gesê, alles kan van jou weggevat word, alles, behalwe die vryheid van keuse om jou gesindheid te kies
in watter omstandighede jy ook al is. En dis wat ek optel by van die veterane. Hulle sê ons wil nie jy weet ons wil klaarmaak met die verlede en ons wil nog 'n bydrae lewer aan die nuwe Suid-Afrika. En ons wil opstaan en ons wil sê ons het kundigheid en ons wil aangaan. En ons wil ons stories vertel en dit maak my baie opgewonde. Nou, rondom die roef net hier een keer, ons het nou al een paar keer ook in hierdie programme gesels oor die 11de en die 16de net, weer ietsie van die agtergrond en hoe die veteranen nou dan daarby inpas. Ja, ek en nou Pieter Besuynout het gesels oor na sy studies en toe sê hy wonder of ons nie kan kyk na 40 jaar na 1976 om afsluiting te kry. Jy weet, amper die 40 jaar in die woestijn. Dis ons kan klaarmaak daarmee. Ja. En toe hy begin gesels met Dr. Frank Chikane. En toe begin daar iets ontwikkel wat ons verstom het. Jy weet, ons sien toe maar, hier's 'n groter saak. En toe die kerke begin inkoop, en ons as veteranenorganisatie het begin gesels met die June 16 Foundation, en ons het by hulle gaan kuier, wat 'n wonderlike proses was. En toe ons weer sien, toe sien ons, hier's nou 'n groot proces aan die gang, waaroor ons verskriklik opgewonde is. En, ja. As ek so na jou luister, Roef, dan klink het my of hier niks minder as 'n wonderwerk gebeur. Verseker. Want op 'n manier, was ook, as ek dink aan die 600.000 en ek dink aan die gewapende stryd en alles wat daarmee gepaard gaan het, was dit ook op 'n manier 'n wit-swart worsteling. Ja. Alhoewel die ideologie daarachter nie kleur het nie. Ja. En nou het die Here gekom en hy het hierdie slegte ervarings kom genees in die harte van baie mense. Ja. En nou raak hulle deel van 'n Suid-Afrika ervaring. Ja. Nie meer ons as 'n eksklusiewe groep nie, maar ons word nou deel van 'n Suid-Afrika ervaring en ons sê, hoe kan ons help om Suid-Afrika op 'n gesonde en gesonder pad te bring? Want nou is hierdie manne op geen ander plek as in Soweto nie. En soos jy nou selfs die 16 Junie hou verband met daardie tragiese gebeure 40 jaar gelede. En ek weet ons kykers en mense weet daarvan. Ja. Maar nou kom die ouens juis en hulle sê maar ons wil 'n stap van versoening in julle rigting neem. Ja. Maar dis nie net nie, dis ook dat die June 16 Foundation wat ook hierdie selfde saak vanuit Soweto uit vier, sê maar ons wil dit weer na julle toe gee. Ja. En hier kom twee strydende partye op 'n manier met mekaar uit. Hulle het by ons ook om keier, jy weet, en dit was so wonderlik hier in Pretoria en geleenthede wat ons saam gehad het. Maar dit is my fantasties en jy weet, ons gaan nou die 11de Junie, gaan ons eintlik 'n fees hou. Ja. En dit gaan so wonderlik wees, jy weet, as jy dink, kom ek sê net vir die Soweto ouens het vir my vertel wat 'n wonderlike ervaring het was toe die Blou Bulle ondersteuners daar was in die Orlando Stadium en hoe wonderlik het was vir wit mense om daar by hulle te wees. En kan jy nou dink as ons op die 11de van ons mense daar gaan kuier by hulle en die dag saam met hulle deurbring, ek dink dit gaan 'n fantastiese ervaring wees. Dit gaan nou dan die Orlando Stadium wees, nie? Die 11de Junie. En terecht, ek het nou met 'n paar mense ook gesels en sê, joh, ouwens, is dit veilig en so het. Ja. Maar net interessant, die ouwens het nie die vraag gevra toe die rugby daar was, nie? Nee. Nou is die vraag weer, maar die Soweto mense het ons hartelijk uitgenooi as blanke Suid-Afrikaners en gesê, kom, ons wil graag vir julle gasheer wees en dit sal vir ons lekker wees en een vooraf is om saam met julle te kuier. Ja, verseker, en ek kan allemaal verseker, dis veilig daar. Ja. Ek het my dochter selfs met 'n fietstoer daar in Soweto laat rondry, so dit is net een wonderlike ander deel van ons land wat ons nie allemaal ken. Ja, ek weet Roef, daar is een webtuiste waar mense navraag kan doen, en ek weet nie of jou weet wat sy naam is, maar is Sing a New Song. Ja, Sing nee, a New dat Song. Dat sê hy. In Afrikaans praat hulle van Sing a Nuwe Suid-Afrika lied. Dit is eindelijk die oorhoofse thema, nee. Dat ons, so op 'n manier is ons liedere, daal klaagliedere, strijdliedere, worstelingliedere, en 'n klomp ander treurliedere en so aan. Ja. En kan ons God nie net vertrou? En inderdaad, want uit die woestijn uit, die beloofde land en hy metafore, dat hy vir ons een nuwe Suid-Afrika lied wil gee, wat vir ons allemaal kan ophelp op die pad van genesing, want dit is ook een lang pad, maar ook op die pad na een goeie en geseënde toekomst. Ja. En hier is natuurlijk die begin van een proces van uitreik na mekaar. Nee, ons gaan nog aan, ons moet nou net begin. En ons gaan kyk hoe ons kan hande vat en saam betrokke raak in allerhande projekte om mekaar te ondersteun. Ja. Roef, baie, baie dankie vir dit waarmee jy besig is. En ook in die besonder, in die mate waarin die Heer jou gebruik om hierdie hartseer in die lewens van mense wat destyds ontplooi was, om dit te help aanspreek. Mag die Heer regtig gee dat hier een merkwaardige golf van energie sal kom, wat hierdie land van ons sal genees.
Baie dankie vir jou. Ag, en dankie vir die geleentheid hoor. Damie, baie dankie dat jy geluister het en gekyk het en doen die Here nie wonders nie. Ons praat deesdae van missionale taal. Missionale taal sê God is besig, kom sluit by hom aan. En as mens so luister na hierdie verhale, dan hoor ek niks anders as dat God besig is nie. Op die mees verrassende maniere denkbaar. En dat hy ons uitnooi, ook as kykers en as deelnemers aan hierdie gesprekke, luisteraars enzovoorts, en vir ons kom sê, vir julle nie deel word van die groter ding. Ek gaan na my vader toe, julle gaan groter dinge doen, het Jesus gesê. Mag die Here vir jou seën en mag jy ook 'n wonderlike dag en week hê. Tot ziens.